As ons die verlede verstaan, verstaan ons onsself en ander beter. En dit help ons ook om beter besluite te neem. Welkom by Nostalgooi, 'n reeks van nostalgiese potgooi onderhoude met die baanbrekers en legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsbedryf. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. Nie alleen het hy bykans eie aandag misdaad fiksie in Afrikaans laat herleef sedert 94 nie. Deon Meyer is ook een van Suid-Afrika se beroemdste uitvoerprodukte. Sedert sy eerste blitsverkoop per Phoenix, het daar 14 verdere romans uit sy pen verskyn, wat in 40 lande wêreldwyd gepubliseer en in 27 tale vertaal is. Meyer se pad na roem was egter allemins met rose besaai. In die genadeloose leerskool vir journalistiek en later as aspirantskrywer moes hy leer om die onvermydelike kritiek, afkeuring en mislukking wat daarmee gepaard gaan te verwerk. Nie eens vlamskerp kritiek soos hierdie ou sal nooit kan skryf nie, kon hom egter van stryk bring nie. En na sy deurbraak met die TV-reeks Orion in 98, het Deon Meyer nooit weer teruggekyk nie. Lekker leer en lekker luister. En die sonbesies plan nie. Ek hoor hulle. Moet ek kom maak dit uit. Ek het op oomblik gedink, wat hoor ek so? Asseblief. Dankie. Deon, verskriklik dankie vir jou tyd. Dit is 'n wonderlike voorreg om hier in jou pragtige huis in Stellenbosch te sit. Ek het nou genoem, ek het op 'n stadium ons hier by Parmalat gewerk. So ek het 1 of 2 aande, ek het 'n pel gehad, het ek hier in die straat afgebly. So, maar dit is nou letterlik, ek dink 20 jaar later wat ek nou weer hier, jy weet, hier so inry, maar baie dankie vir jou tyd. Dankie dat jy hier is, dit is 'n voorreg om jou te gesels. Prima, vertel ons asseblief, waar het alles begin? Ek dink hier's 'n paar aangename verrassings wat ouens nie besef van jou nie, maar waar het jy groot geword? Wat is die pad wat jy gestap het? Jong, ek is in die Parel gebore, wat omtrent die enigste gesofistikeerde ding van my is. Ongelukkig was ek net 18 maande oud toe my pa verplaas Klerksdorp toe. Wat het jou pa gedoen? My pa was 'n ongelooflike interessante man. Hy was elektriesien geweest wat toe by die Outes Huisermaatskappy begin werk het. My pa hulle was baie arm en hy was 14 jaar oud. Toe sê my oupa, nou moet my pa help geld verdien. Toe het my pa gegaan om sy vakleerlingskap as elektriesien te doen. En hy het toe op die ouend hier in die Kaap, by wat destyds African Theatres was, dis so 'n soort van 'n voorloper van wat vandag Kunste Kaap is, het hy as verhoog elektriesien sy vakleerlingskap gedoen. My magte. En jy weet, hy het agter die verhoog gestaan as hulle operas opvoer, as hulle Shakespeare opvoer, en hierdie ouetjie wat net standaard 6 het, is blootgestel aan al die ongelooflike goed. En toe ek byvoorbeeld jare later in die weermag was, het my pa vir my uit Shakespeare uit sy kop uit aangehaal as ek my briewe skryf en weermag toe stuur. As daar opera op die radio gespeel het, het hy die Italiaans saam gesing met die radio. So, maar hy is toe nou uit by die Outes Huisermaatskappy begin werk, hier in die Parel, en net nadat ek gebore is, het hulle vir hom die Klerksdorpse goudvelde het toe vreeslik vinnig begin ontwikkel, en die maatskappy het 'n tak daar oopgemaak, en hulle is my pa die bestuurder van die tak aangebied. En ek dink vir hom was 'n baie goeie bevordering. Ek is toe al die tweede kind wat gebore is, en ons is toe nou sak en pak Klerksdorp toe, en dis wel groot geword. Ek het Klerksdorp groot geword. Was Western Bazaar staan? Ja, natuurlijk ja. Ons het heel wat goed, ek dink my pa het al sy latere hoëtrou toerusting by Western Bazaar gekoop, want dit was die beste plek om te koop. Jy kon lekker met daai Indiërs onderhandel. Ja, dat was ongelooflike sakeman. Ja. En jy weet, Western Bazaar het een van die grootste sakeondernemings in die ou Wes-Transvaal, wat vandag in Noordwes-provinsie is geword. Daai manne wat dit bedryf het multimiljonêers geword. Ja, hulle het ongelooflik goed gedoen. Maar dit is amper, ek wil sê, ek kan het vergelyk met 'n kloppers, van Bloemfontein. Dit is amper baie dieselfde. Ek onthou, ek het gaan swat, maar van my skoolpelle wat nie gaan swat het nie, wat dadelik begin werk het na skool. As in Klerksdorp met jou eerste
betaling met jou eerste salaris, jy jou eerste kar gaan koop, en dan is almal Western Bazaars toe om 'n groot klanksysteem in te sit, met sulke groot basspeakers agter. Dit was die Klerksdorp ding, maar wat toe ek, die dinge van Klerksdorp wat ek sal onthou, dit was nie 'n dorp met, ons het aan die verkeerde kant van die spruit gebly, ons het in die blou boortjie deel van Klerksdorp gebly, so die omgewing waar ek groot geword het, was daar nie veel kultuur. Ek was in 'n wonderlike hoërskool Skoonspruit, maar ek bedoel, dit was net nie, ek dink blou boortjie, laer middelklas Afrikaners, kultuur was nie groot in daai omgewing nie. Beklei was seker goed. Ja, goed, beklei was goed. Ek was nou welkom, so ek weet mos hoe werk dit dan. Presies, ja. Jy weet, en dit vir my as latere spanningsskrywer was die milieu waarin ek groot geword het baie waardevol, want jy sien mense van alle vlakke van die samelewing. Maar die een ding wat Klerksdorp gehad het, wat ongelooflik was 'n biblioteek. Klerksdorp het 'n fantastiese biblioteek gehad. Die dorpsbiblioteek was en ek sal nooit weet hoekom nie, miskien was dit net 'n stadsraad wat baie versiende was, maar dit was 'n wonderlike biblioteek. En my pa en my ma het nie geld gehad om boeke te koop nie, maar my ouers was self groot lesers, en my pa was altyd bereid om ons soveel keer biblioteek toe te neem as kinders as wat ons wou gaan. En ons het 2 of 3 keer 'n week biblioteek toe gegaan, en die blootstelling aan boeke en aan stories, dit aan die een kant, en my pa as 'n storieverteller aan die ander kant, dink ek het 'n geweldige groot rol gespeel in die feit dat ek later 'n skrywer geword het. Ek onthou, ek het die ou biblioteek in Klerksdorp, ek verstaan, dit word nie meer gebruik nie, as nou 'n nuwe ander een, maar die ou biblioteek waarmee ek groot geword het, het voor die biblioteek so 'n lang baksteenmuur gehad, wat seker net so 'n meter hoog was, breë muur, onder die peperbome, en ons het altyd, wat my pa het vir ons gaan aflaai, en dan sê hy kom ons haal sodra hy kan, dan sit ons buite op die muur vir my pa en wag, terwyl ons al ons boeke lees. En ek het 'n baie besliste herinnering van om op daai biblioteekmuur te sit en deur 'n boek te lees, en ek kan nie onthou of ek 9 of 10 of 11 of 12 was nie, en vir die eerste keer 'n bewussyn te hê dat iemand het hierdie boek geskryf, uit iemand se kop uit het hierdie storie gevloei, en hy het hierdie wêreld geskep wat vir my gewellige genot en vermaak en jy weet, hierdie ander wêreld skep waarin ek kan ingaan. En ek het net in daai oomblik die begeerte gehad van dit is wat ek eendag wil doen. Ek het geen konsep gehad van dis 'n skrywer. Om 'n skrywer te wees was heeltemal te gesofistikeerd vir 'n Klerksdorp kind. Maar die idee van iemand wat stories maak, jy weet, 'n storiemaker was iets wat ek kon verstaan, en ek het hierdie gevoel gehad van dit is wat ek eendag wil doen. Nie dat dit my onmiddellike visie en droom geword het, maar dit was 'n gewaarwording geweest wat vir baie jare saam met mense gebly het, en dan later dan besef jy die lewe gaan jou dalk nou nie daai kans gee nie, en 'n mens besef dat die werklikheid van die lewe is 'n bietjie anders, maar dit het tog by my gebly. En dan hoe het jou pa was hy, en ek bedoel, as ek dink nou, weet, ons almal daai generasie van nee, nou hoop my jou is 'n lekker stokperdjie, maar gaan leer nou en kry ernstige werk, of omdat hy, ek wil sê, was daar 'n tipe van, weet jy, seun, jy kan 'n loopbaan hiervan maak? Nee, glad nie. Ek het op skool, ek het 'n wonderlike Engelse onderwyseres gehad, mevrou De Bruin, ek het 'n wonderlike Afrikaanse onderwyser gehad, meneer Piet Meyer, en hulle het my altyd baie aangemoedig, veral mevrou De Bruin het my geweldig aangemoedig, sy het in my opstelle iets gesien, maar ek het nooit geverbaliseer teenoor my ouers, dat dit is wat ek eendag wil doen nie, omdat dit net, ons het allemaal prakties groot geword in die sin van, jy moet werk vir 'n lewe, verstaan jy, en daar is net sekere beroepe, wat vir 'n jong Afrikaanse kind van daai tyd, hopelik as jy gaan leer regtig, sou gewerk het, dit onderwyser, dokter of prokureur, dit was die 3 opsies, as jy nou wil gaan leer, anders gaan werk op die myn, so ek het nooit 'n idee gehad van, dit wil ek eendag 'n beroep maak, ek het in my agterkop van myself, dit was 'n baie persoonlike wete van, dit sal lekker wees om eendag so iets te doen, ek het die skryf van opstelle op skool geweldig baie geniet, maar ek het lees meer as enige iets anders geniet, ek het al hoe meer gelees, ek het later, ek besef, daar sekere boeke wat nie in die biblioteek is nie, wat ek ook in belang stel, veral misdaadfiksie,
Ed McBain en John D. MacDonald, al die groot beroemde Amerikaanse skrywers, was dalk 'n bietjie te gewaagd vir die Klerksdorp se biblioteek. Jy weet, dis 'n geweldige konservatiewe omgewing, so 'n platlandse dorp in daai jare gewees. Maar ek het agtergekom dat daar by Don's Book Exchange in Wilkoppies, dis nou die Grand Beat, was daar so 'n tweedehandse boekwinkel. Kon ek van die boeke in die hande kry. Ek het hulle nou nog van daai boeke op my rak. Hoe het jy bewus geword van hierdie skrywers? Jong mense wat ek het in Don's Book Exchange het ek gaan sniffel. En toe sien jy nou, okay. Ja, en ek het loswerkies gedoen. Ek het van huis tot huis geloop en grondboontjies verkoop. Ek het bottels, daai tyd het koeldrankbottels kon jy nog gaan inruil vir die depose toe. Ons het familie gehad in Mafeking wat vir ons baie keer neute en lemoene en goeders gebring het, wat ek so van huis tot huis verkoop het, om geld te maak, om te gaan boeke by Don's Book Exchange koop, en dan koop jy maar in die hoop dat jy van sal hou, maar die tweedehandse boeke, ek dink het 70 cent en 40 cent stuk gekos, so, en so het ek misdaadfiksie ontdek, en net onmiddellik daarop verlief geraak. Het was asof dit die genre is wat net vir my bedoel was. Ek het, jy weet, ek kon nie genoeg daarvan kry nie, veral die goeie skrywers. Maar nooit Ekskuus ek van jou rede, het ons in Suid-Afrika op daai stadium, ek sou sê in term daai genre, het ons daar was 'n paar. Ja, daar was 'n paar gewees. Karel Kielblok was een, ek gaan nou 'n klomp van die ouens, Kas van 'n Berg het boeke in maar dit was so 'n bietjie 'n paar jaar gelede al. En toe het dit opgedroog, en dit bly vir my 'n interessante rede hoekom daar in Afrikaans misdaad en spanningsfiksie, hoekom dit opgedroog het. En ons kan die hele dag daaroor praat. Ek dink, daar was 'n klomp redes daarvoor. Ek dink binne die gegewe van die apartheidsbestel was daar die hele tyd pogings gewees van die staat, van die sedebewakers, om die Afrikaner na die gesofistikeerde ek kan nie sê maar soort van te lei. Ja. En misdaad, speer en spanningsfiksie, sogenaamde destyds was dit genoem middelmoot, dit is 'n so lekker woord wat dit verklein en minder gesofistikeerd maak, daar was neergesien daarop gewees. Die groot kultuurgeeste het gesê, dit is nie wat goeie Afrikaners behoort te lees nie. En ek dink dit het aan die een kant 'n rol gespeel. Ek dink ook aan die ander kant het dit al moeiliker geword om byvoorbeeld speurfiksie te skryf, speurromans te skryf, omdat die polisieman is 'n verteenwoordiger van die staat. En jy sien dat in feitelik alle nie-demokratiese lande is speurfiksie, is misdaadfiksie eintlik afwesig. Of in baie kleiner mate. Maar dit kan gevaarlik raak as jy nou die storie. Ja, maar ek dink dis ook moeilik om 'n polisieman, wanneer hy in diens staan van 'n onregverdige staat, of 'n staat wat nie demokraties verkies is nie, om hom en by verstek die staat dan die held van die storie te maak, dink ek is 'n moeiliker ding. Ons kan maar net spekuleer daaroor. Ek kan nie regtig vir jou sê hoekom misdaadfiksie in daai tyd stil dood in Afrikaans gesterf het, maar Afrikaners het Engelse misdaadfiksie. Misdaadfiksie uit Brittanje en uit Amerika het hulle verskriklik gelees. Misdaadfiksie was nog deur die jare, in die laaste 50 jaar was dit die top genre in terme van boekverkope in Suid-Afrika. So dit was nog altyd baie gewild, maar in Afrikaans het dit net nie gewerk en ek kan spekuleer oor hoekom daar al hoe minder en later glad nie meer gepubliseer was nie, maar ek is nie spyt daaroor nie, want toe ek uiteindelik dit begin skryf het hier na die einde van apartheid, toe was ek die eerste en die enigste ou wat dit geskryf het. Ek dink om eerste te wees gee vir mense altyd so 'n bietjie van 'n voorsprong in die mark. Absoluut. In terme daarvan dat dit vir jou makliker is om jou handelsmerk of jou naam as skrywer dan te vestig. Dion vertel my hoe hy lugmag toe is, en omdat daar nie geld was nie, moes hy 'n onderwysbeurs op Potchefstroom vat. En natuurlik vir ekstra geld moes hy op donderdag, Vrydag, Saterdag en Sondag in die Spur werk om sy studiestel betaal. In sy 3de jaar moet hy swart matriekleerlinge help om matriek deur te kom. En in die proses kom hy baie vinnig agter dat hierdie roetine en om dieselfde lesse jaar in en jaar uit te moet doen
nie vir hom 'n opsie was nie. Ek vra toe vir hom wat plan B was. En op die ingewing van die oomblik, my kamermaat, ou Reinhard Ebel het vir my gesê, maar sy swaar werk by die Volksblad in Bloemfontein, en hoekom oorweeg ek het nie, en ek het toe met sy swaar gepraat, Tom Ferreira, ek het aansoek gedoen en ek het werk gekry, en ek het toe in 1980 het ek begin by die Volksblad. Nee, mag nie. Dus jy het klaar geswat? Toen ek klaar geswat, ek het my BA graad gedoen, en met Engelse geskiedenis as hoofvakke, en toe het ek, binne 'n kwessie van weke besluit ek wil nie onderwyser word nie, en die werk by die Volksblad gekry, en daar begin werk, en dit was die beste ding wat ek ooit kon doen, want toe kon ek een van my groot liefdes doen, wat skryf is, nie dat ek enigiets geweet het van die journalistiek nie, en my leerkurwe was geweldig styf geweest by die Volksblad. Ek dink dit was 'n ongelooflike leerskool. Ek dink dit was 'n fantastiese koerant om by te leer, werk onder 'n klomp interessante ouens, Chris Karsten, die baie bekende Afrikaanse misdaadskrywer, hy was een van my seniors, Rudy van Rensburg, die skrywer, was een van my ander seniors. Rudy vertel graag die storie, dat toe ek nou is ek derde jaar op Potch, en ek doen aansoek vir die werk, en die Volksblad se redakteur sê, maar ek moet ietsie skryf. En dan vir hulle stuur dat hulle daarom kan sien of ek kan skryf. En ek skryf toe dit, en ek stuur dit deur, en die redakteur gee dit vir Rudy van Rensburg om te lees, en Rudy het dit so gelees, en hy het so 'n rooi streep aan deurgetrek met die kommentaar, hierdie ou sal nooit kan skryf. Ja, maar ek het nog steeds die job gekry, waaroor ek baie dankbaar is. So, jy weet, ek het saam met 'n klomp groot geeste geleer werk, en ek het 'n klompie jare by die Volksblad, ek het ook by die Volksblad se buitekantoor in Kroonstad gewerk, deel van die welkomspan wat ek by die Volksblad gewerk het, die Noord-Vrystaatse kantoor, en toe het die Vrystaatse Universiteit vir my werk aangebied by die Skakelbureau. En ek is toe soontoe, en ek was 'n hele klomp jare by die Vrystaatse Universiteit, daar het ek verder geswat, ek het honneurs gedoen in geskiedenis, ek het LLB begin studeer, wat ek op die ou nie klaar gemaak het, want toe kry ek, dis ook miskien 'n storie wat die moeite werd is om te vertel. Ek het by die Skakelbureau van die Vrystaatse Universiteit was ek verantwoordelik gewees vir die oudstudente tydskrif Die Bult. En Tom Ferreira, wat toe nou die redakteur en my hoof is, stuur my Kroonstad toe om met Antjie Krog onderhoud te gaan voer. En Is sy 'n Kroonstadter? Sy is 'n Kroonstadter, ja. Ek het nie geweet. Sy het daar groot geword, sy het nou nog familie daar. En sy was toe in daai stadium het sy in Kroonstad gebly. En ek is toe geweldig geïntimideerd deur Antjie Krog, een van die grootste name in ons letterkunde, en ek berei toe baie goed voor, en ek ry toe in Kroonstad toe, en Antjie, en sy weet ek vertel die storie met groot smaak, toe ek by Antjie aankom, hier is ek 'n klein snotkoppie wat nou hier kom, jy weet 'n storie oor haar wil skryf, sy was so 'n bietjie uit die hoogte met my gewees, jy weet, so 'n bietjie meer bewaardig gewees, en ek het die onderhoud gevoer, en toe ek nou terug in Bloemfontein, toe besluit ek sal vir Antjie wys, ek sal die beste artikel oor haar skryf, wat enige iemand nog geskryf het, net om vir haar te wys, dat al kom ek van Klersdorp af, is ek daarom nie useless nie. Ja. En ek het ook verskeie moeite gedoen met die artikel oor Antjie, en toe word toe in die Bult geplaas, en Herman Engelbreg, wat destyds die hoof van reklame by Sanlam was, hy lees dit. En hy besluit, maar die ou wat hierdie artikel geskryf het, wil hy aanstel as 'n kopieskrywer in die reklameafdeling. Sure. En hy bel vir my, hy sê vir my, luister, ek het vir jou 'n job hier in die Kaap, en ek wou toe baie graag Kaap toe gekom het, en dis toe aansienlike hoër salaris as wat ek by die universiteit verdien het, en toe kom ek Kaap toe. Baie van my skryf ervaring wat ek opgedoen het ek by Sanlam se reklameafdeling geleer. Herman Engelbreg was een van die ouens, Jan Meiburg, hulle was ongelooflike taalvakmanne en skryfvakmanne in terme van reklame kopieskryfwerk, wat 'n ander vakrigting is as journalistiek. Jy weet, dis Dit was nou nog kritiese dissipline, absoluut, dis soveel te meer in die 21ste eeu. Ja. En ek het toen die journalistieke agtergrond gehad, en toe kry ek nou ook die reklameskryf agtergrond,
wat ek dink wat van onskatbare waarde was. En weer, ek het daar gewerk saam met 'n klomp skrywers. Zerk van der Berg het daar saam met my gewerk. Rudy van Rensburg het daar saam met my gewerk. Jaco Wolmerans wat vandag 'n gevestigde skrywer is, het daar saam met my gewerk. Ek vergeet nou 'n klomp oor François Bloemhof het daar saam met my gewerk. En ek gaan nou 'n paar vergeet. So dit was 'n wonderlike omgewing om jouself kreatief uit te leef en om 'n klomp kreatiewe ervaring op te doen. En as Auntie se neus in die lig wat dit veroorsaak het. Ja, presies ja. As 'n ou koffsie is ek baie lief vir Bloemfontein en ek wil toe 'n bietjie dieper delf in Dion se tyd by die skakelbureau by Koffsies en veral sy vriendskap met Koenie. En ek vra hom 'n bietjie oor hom en Koenie in daai jare en veral die tye daar voor die skakelbureau. Ek en Koenie was altyd twee jong mannetjies gewees by die Vryheidsstaat Universiteit en Hy was 'n kommunikasie. Hy was by kommunikasiekunde en ek was by die skakelbureau en die twee geboue was reg agter mekaar. En dan gaan my niggie ken, want my niggie was Anske Basson geweest wat saam met Koenie gewerk. Ja, ek ken van baie goed. My genade. En ek en Koenie het middagete dan ons was altyd arm geweest. Dan gaan sit ons buite en ons eet ons toebroodjies het ons saamgebring het. En dan sal Koenie sê eers maar hy het 'n stukkie liriek hier vir ek nie hoor of ons werk nie. Sê vir my ek het hier ook 'n dingetjie geskryf hoor jy. Dan klankbord jy. Ja. Ongelooflik. En so ons het daar gesit en droom van eendag, jy weet, hoewel ek dink Koenie het 'n baie meer realistiese visie gehad van om gehore te hê, terwyl vir my was dit totaal al onrealistiese ding. Jy weet, ja, ek het gehou van skryf en ek het my waarheid gesê terwyl ek by die universiteit gewerk het ek weer probeer vir die eerste keer nadat ek op skool was om 'n boek te skryf en ek het so 50 bladsye geskryf en besef dit is verskriklik swak. En ek is vandag baie dankbaar dat ek minstens die insig gehad het om te besef dat dit wat ek geskryf het baie swak was. Kan ons daai 'n bietjie uitpak? Wat is swak? En hoe weet jy dit was swak en wat is goed? Weet jy die manier om vas te stel of dit wat jy self doen by swak is om jouself op te voed deur die beste letterkunde en literatuur in die wêreld te lees. Veral in die genre waarin jy dan wil skryf. En ek bedoel, ek wou altyd breedweg in die speer- en spanningsgenre geskryf het. En omdat ek so verskriklik baie daarin gelees het, voed jy die leser binne in jou op en jy wys vir die leser binne in jou wat is 'n aanvaarbare standaard. Dis soos 'n palet, ons het nou oor Italiaanse kos gepraat. Precies, jy ontwikkel die palet, dan weet jy wat sleg. Ja, presies. En toe ek geskryf het 'n 50-60 bladsye en ek het daarna gekyk, het daai leser binne in my, want nou kyk ek na my eie werk as 'n leser en ek dink dis swak. Ek sal nie hierdie boek lees, ek sal nie, as ek 20 bladsye van hierdie ou moet lees, sal ek sê dit is net nie goed genoeg nie. En ek is vandag baie dankbaar daaroor want en ek het gewonder maar hoekom is dit nie goed genoeg nie. En ek was in my vroeë 20's en ek het besef die groot rede is ek het eenvoudig nog nie genoeg insig in die lewe en in mense en hoe mense werk ensovoorts nie. En ek het dit gelos. En toe ek by Sanlam was later, en dis nou wel 'n goeie 10 jaar later, en dis ook 'n vreeslike toevalligheid hoe dit gebeur het. Ek moes 'n draaiboekie skryf vir 'n televisieprogrammetjie wat ons gedoen het vir Breakfast TV op SAIK. So 'n prettige ding wat versekering vir boere dink ek moes. Ek kan nie al die detail onthou nie. En ek het in daai skryf van daai draaiboeke het ek weer my liefde vir fiksie en vermaak skryf of vermaak skep het ek weer soos van herontdek en besef maar dis dalk moet ek ook sê ek was in daai stadium was ek 'n enkel ouer, 'n enkel broodwinner en ek jy weet met 2 kinders in my sorg vir wie ek alleen moes sorg het ek altyd op soek gewees na ander moontlike inkomstestrome en ek het by Sanlam se reklame gewerk, ek het Vryskut, het ek koerante ontwerp vir ander maatskappye en toe het ek nou in die oggende begin skryf ook. Ek het eers probeer draaiboeke skryf
maar toe het die SAIK skielik besluit, hulle gaan geen draaiboeke meer maar kyk nie, omdat hulle begrotingstekort het, en toe het ek begin kortverhale skryf. Enerzijds omdat ek hierdie liefde herontdek het vir die skryf van fiksie en vermaaklike stories, en anderzijds omdat ek wou extra geld verdien. En so vir 'n klompie jare kortverhale geskryf, totdat ek redelik 'n gevestigde kortverhaalskrywer was, en toe my eerste boek geskryf. Sanlam kondig aan nog 'n rekordbonus. Die kroon op ons skitterende beleggingsprestasies. Nou is Sanlam se poliseienaars alweer soveel meer werd. Is u ook meer werd? Sanlam, waar u toekoms stel, verseker. Vir wie het jy geskryf? Hoe daai, ek wil sê, kommersiële deel? Ek het vir tydskrifte, ek het kortverhale vir Huisgenoot, vir Rooi. Betaal jy nou per woord? Hulle het 'n standaard tarief gehad per 1000 woorde, en dit was nie slegte geld nie. Ek dink ek is destyds iets betaal, en ons praat van 94 daar rond, iets soos R1200 vir 'n kortverhaal, wat vir my goeie geld was. Ja. In terme van 'n extra inkomste. En jy geniet dit. En dit was my ontsaglik lekker. Jy weet, veral daai eerste kortverhaal wat jy publiseer, en hier is dit my eerste kortverhaal wat was in Huisgenoot gepubliseer, en dit was vir my 'n ongelooflike groot ding gewees. Hier vir die eerste keer het ek my woorde as 'n vryskrywer, my storie, wat uit my eie kop uit kom verkoop. Dit was vir my 'n wonderlike ding. En die tweede storie wat ek toe dog ek net, dis maklik, toe skryf ek nog 'n storie, toe wil niemand hom koop nie. Dus ek is nie so maklik. En dan leer jy weet, dis 'n leerskool, en ek dink ek het maar baie foute gemaak, maar twee van die goed wat ek reg gedoen het, of van die goed wat my baie gehelp het, was, ek het van die begin af, met my fiksieskryfwerk, het ek gesê, ek het baie om te leer. So, as ek 'n kortverhaal skryf, en ek stuur dit vir 'n verhale-redakteur by 'n tydskrif, dan het ek gesê, as julle nie daarvan hou nie, laat my weet hoekom nie, sodat ek kan leer, wat is verkeerd dan? En dis nog 'n houding wat ek vandag nog het, is ek dink, skryf is 'n lewenslange leerproses. Jy gaan nooit werklik skryf bemeester. Soos golf. Ja, presies soos golf, ja. Presies so. So, dit was die een ding wat ek gedoen het, wat ek dink wat goed was om bereid te wees om te leer, om bereid te wees om te aanvaar, ek weet niks, en ek moet alles leer. Wat het die in terme van die reklame kopie, wat het jy iets daar, wat het jy geleer, wil ek sê, nou weet, dit is nou, en dit is verkoop, nee? Ja, dit is ook, daar's so baie wat mens geleer het. Jy weet, ek het in 'n stadium by Sanlam se reklameafdeling, het Herman Engelbrecht my gesê, hy wil hê, ek moet audiovisueel begin spesialiseer, maar ook in daai tyd, dit was die era voor die internet, het baie maatskappye het deur direkte posbemarking briewe gestuur aan voornemende kliënte. En die wetenskap rondom die skryf van so 'n direkte bemarkingsbrief was 'n geweldige interessante ding, want jy het net 'n paragraaf om die ou wat die brief gaan lees, sy aandag te kry, en dan moet jy dit behou, en dan moet jy vir hom oortuig om die gefrankeerde koevert wat jy saam gekry het, om 'n dingetjie in te vul en saam te stuur. So, net die direkte bemarkingsbrief skryf leerproses het vir my geleer wat die waarde van elke woord is, wat die waarde van sinsbou is, wat die waarde van kort en langer paragrawe is, wat die waarde is van sinne wat in mekaar vloei, om die leser te noop en mee te sleer om verder te. So dit was maar net een facet van reklameskryfwerk wat ek kon gebruik. Maar in die algemene reklame kopieskryfwerk wat ons gedoen het, die kreatiewe proses van jy word 'n uitdaging gegee, hier is 'n nuwe spaarproduk of 'n versekeringsproduk wat jy nou op 'n kreatiewe manier moet bemark. Die beginsel van om twee verskillende konsepte bymekaar te bring, wat skielik 'n nuwe idee vorm, wat aangrypend is en wat interessant is, dit was nou nie, ek was nou nie deel van die skep daarvan nie, maar destyds het Sanlam byvoorbeeld babas en hulle reklame. Ek onthou die,
Ek seker dat een van die suksesvolste Ja, veldtogte, absoluut. ja. Jy weet, die beginsel van om babas te gebruik, soos ek sê, dit was iemand anders se breinkind geweest, maar die beginsel van om lewensversekering en babas bymekaar te bring, twee sulke uiteenlopende goed, en daar's hierdie wonderlike ding wat gebeur as jy twee sulke dinge bymekaar bring. Dit gebruik ek vandag nog, wanneer ek 'n nuwe boek begin ontwikkel, dan as ek een idee, dan weet ek moet gaan soek na die ander idee wat daar bykom en so 'n bietjie 'n chemiese ontploffingkie laat plaasvind wat regtig nuut en vars en lekker is, wat my opgewonde maak en wat hopelik my lesers ook gaan opgewonde maak. Maar die waarde van woorde, jy weet, as jy 'n reklamekopie skryf, dan is jy het net soveel spasie, jy het verskriklik min ruimte om 'n boodskap in te gee, so jy leer die waarde, die dinamiek, die gewig, die gevoel van woorde en dat het verskil. So daar's so baie wat ek in daai proses geleer het, wat ek vandag ook baie dankbaar is. En die ander ding wat vir my interessant is, en dit klink of dit by die Volkskas is hierdie mentorskap komponent. Ja. Om met hierdie senior ouens omring te word. Ja. Maar dit klink vir my dit was die plek om te wees. Maar die Volksblad en Salem, jy weet, by die Volksblad, as jy 'n ding geskryf het, dat jy hom eers vir die nuusredakteur, in my eerste maande moes ek dit eers vir 'n senior verslaggewer gee. En daar was min genade en min simpatie vir jou as jong verslaggewer. Die strepe is getrek en die swetswoorde is toegesnou van moenie hierdie goed op my lesenaar kom sit nie. En so het jy baie vinnig geleer, as jy enigstens jou waardigheid wil behou, dan moet jy leer. Ja. So, en dan moet jy dan na die nuusredakteur toe vat, en daar kry jy, een van die goed wat ek daar uitgeleer het, was hoe om kritiek te hanteer. Want vandag gee ek nie om saam met 'n redakteur te werk wat na my boek se manuskrip sal kyk en sal sê maar wat hiervan of daarvan nie, want ek weet dat 'n objektiewe nuwe oog wat na jou werk kyk, kan dit net eindeloos verbeter. Ek is glad nie sensitief oor my werk en dit kom uit my journalistiek uit. So die nuusredakteur het 'n eier te lê gehad, die sub het 'n eier te lê gehad, die redakteur het baie keer ingestorm gekom en gesê, hoe kan jy dit gedoen het? So dit was 'n harde leerskool waarin jy vinnig moes leer, maar tussen die slimste mense wat jy kan kry. En dieselfde by Sanlam, Herman Engelbreg, jy weet, Herman is nog steeds, dink ek, een van die mense wat die puntenerigste is oor woordgebruik en oor skryfstyl, wat ek nog in my lewe nagekom het. Jan Meiburg, wat my direkte hoof was by Sanlam, net so, hy het aan Herman se voete geleer, en die dissipline rondom skryf. Ek dink dit was die groot ding wat ek daar uitgeleer het, dat om nie woordherhaling, om nie swak sinne te skryf nie, om die goeie Germaanse stamwoord te gaan soek in plaas daarvan om die Engelse leenwoord te gebruik. Daai geweldige dissipline rondom Afrikaans. Het bly vir my interessant dat ek het op skool, en selfs op universiteit, het hoofsaaklik in Engels geskryf, omdat ek hoofsaaklik in Engels gelees het. En ek het Afrikaans as 'n skryf- en 'n leestaal baie minder geken. En by die Volksblad en by Sanlam het ek as gevolg van die intense blootstelling aan Afrikaans en die binnewerking, daai raaitjies en veertjies binne die Afrikaanse taal horlosie van hoe dit werk, het ek geweldig intens geleer en verlief geraak daarop en besef maar Afrikaans is eintlik die heel mooiste skryftaal wat daar is. So dit is alles dinge wat ek uit daai tyd uitgekry het. So Sanlam in die Kaap, wat gebeur toe? Wel, my eerste boek is toe gepubliseer en dit was 'n daverende mislukking geweest. Boek se naam was dis ook 'n Wanneer het jy kans gesien om nou ek neem aan die huisgroot kort verhaal baie goed vir selfvertroue Ja, maar toe sê jy nou reg vir 'n ek het juist begin kortverhale skryf om twee redes. Die een is om 'n boek te skryf, onthou, ek was enkel ouer, ek het 'n voldag werk gedoen plus nog vryskutwerk in die aand. So die enigste tyd wat ek gehad het wat my kinders versorg maar nog geslaap het, was tussen 4 en 6 in die oggend. Ja. En om daai tyd te investeer vir 'n jaar lank om 'n boek te skryf en niemand wil die boek publiseer nie, was 'n baie groot risiko in terme van die waagkapitaal, van tyd as waagkapitaal. Ja. So
toe het ek gedink, laat ek met kortverhale begin, want dit is 'n baie korter investering, maar dit gaan vir my baie leer van Afrikaans as 'n fiksie skryftaal. So dit was 'n bietjie van 'n tweeledige rede gewees. En ek het seker so 2-3 jaar net kortverhale gepubliseer, totdat ek gevoel het, ek het nou genoeg geleer van die fiksie skryfproses, en van, want ek kry baie terugvoer ook van lesers wat jou stories lees, van wat die Afrikaanse leser daar buite wil hê, om nou my eerste boek te waag. En toe het ek was toen nou ook redelik skryf fiks. Ek was ook vroeg opstaan fiks gewees. Ek was toe al gewoon daaraan om 4 uur, beteken 3:30 in die oggend op te staan. En dan tot, soos die kinders ouer geword het, ook kan hulle daarom tot 7:30 toe nog slaap. En so het ek vir 'n hele klompie jare, dit was die tyd dat ek geskryf het. Ek wil amper sê vir die eerste 10 jaar van my skryfloopbaan. Maar toe het ek gevoel ek het genoeg selfvertroue, en ek het my eerste Afrikaanse boek geskryf, en dit was toe na die demokratiese verkiesing van 94, en vir my bly dit baie interessant dat Tafelberg Uitgewers, vir wie ek die boek gestuur het in daai stadium geen redakteur gehad wat ervaring met spanningsfiksie gehad het nie. Maar omdat daar in... Dus ons kan maar terug net jou klerksopspreek, dit was net nie... Precies, ja. En vir die laaste 10 jaar was daar geen spanningsfiksie, of nie noemenswaardig wat ek van weet van spanningsfiksie in Afrikaans. So hulle het nie regtig geweet wat om daarmee te maak nie. En in Engels was die konvensie byvoorbeeld dat jy as jy 'n speur of 'n spanningsboek het, dat 'n een woord titel is heeltemal aanvaarbaar in Engels. Ed McBain byvoorbeeld, omtrent al sy boeke was een woord titels gewees. En ek het gedink dit is baie cool, en ek het 'n een woord titel vir my eerste manuskrip gehad. En Tafelberg kom toe terug na my toe en hulle sê vir my, een woord titels werk nie in Afrikaans nie. So ons moet 'n ander titel uitdink, en hulle het toe met die titel Wie met 4 speel gekom, wat ek altyd gevoel het 'n bietjie van 'n ongemaklike titel is, maar wat weet ek nou van boeke uitgee, ek het hulle absoluut vertrou. Die expert. Ja. En hulle het ook vir die eerste uitgawe het hulle 'n redelike platvloerse omslag ontwerp laat maak. Soos van om vir die Afrikaanse leser te sê, luister, hier is nou nie baie gesofistikeerde materiaal nie, so dis hoekom ons nou so, jy weet, so 'n bietjie van 'n platvloerse voorblad te gee. Wat so herinner aan 'n huisgroot kort verhaal, jy weet, so half, hier moet nie ernstig opgeneem word. Maar ek het my boek gepubliseer gekry waaroor ek baie dankbaar was, maar die boek is toe nou 'n klaaglike mislukking in die mark. Ek dink hulle het 1200 gedruk, hulle het net 800 verkoop, en toe skryf hulle vir my 'n brief, en hulle sê, hulle stel nie belang in nog 'n boek van my nie, en ek kan van die boeke wat oorgebly het, wat nie verkoop is nie, kan ek soveel vat as wat ek wil teen R1 stuk. Ek is opnuut herinner hoe kragtig woorde kan wees. Positiewe woorde kan mense opbou. Negatiewe woorde kan iemand heeltemal afbreek. En hier sit ons met sekerlik ons suksesvolste skrywer nog, een van ons grootste Suid-Afrikaanse uitvoerprodukte, en gelukkig het hy hom nie te veel gesteer aan die kritiek wat hy op so kritiese stadium van sy loopbaan gekry het nie. En ek koop toe 20, want ek dog toe, dis al wat ek ooit vir my kleinkinders eendag kan wys, is dat oupa het daar in 1 boek geskryf, en hierso is hy, en ek die 20 vir R20 gekoop, maar teen daai tyd het ek al 'n tweede manuskrip met die naam van Phoenix klaar gehad. En gelukkig het een van die redakteurs wat by Tafelberg was, is toe weg Kwellerie toe. Hy en Etienne Bloemhof, wat vandag nog my redakteur is, Frederik die Jager, en Etienne Bloemhof is weg na Kwellerie Uitgewers, wat 'n jong dinamiese uitgewer was. En Frederik het geweet van my tweede manuskrip Phoenix, en hy kontak my en hy sê vir my, kan ek dit vir hom stuur? En ek sê toe asseblief, want Tafelberg wil nie meer vir my boeke uitgee nie. En Frederik en Etienne het daai boek uitgegee, en toe het dit klomp wonderlike goed gebeur. Die voormalige hoof van Tafelberg Uitgewers, Dani van die Kerk, wat verlede week oorlede is, verlede Sondag oorlede is, in 'n wonderlike hoë ouderdom. Dani van die Kerk het Phoenix gelees,
en vir my genooi vir ete en vir my gevra of ek sal omgee as hy die boek vir sy skoondogter Isabel Dixon sal stuur. Isabel werk as 'n jong agent in Londen by 'n literêre agentskap en hy dink dat sy is op soek na Afrikaanse of Suid-Afrikaanse skrywers en hy dink die boek het die potensiaal om in ander markte te gaan. So jy gaan van koop die reis op asseblief. Ja. Ons stel nie belang nie na hier's internasionale. Wel, jy weet dit wat daar nie gesê het, maar ek Jy is seker baie opgewonde met dit. Ek het in daai stadium het ek al geleer dat 'n mens in die uitgewersbedryf nie opgewonde moet raak nie, want ek was baie opgewonde oor my eerste boek en toe ek die omslag sien, toe dink ek dit is nou nie heeltemal wat ek wou gehad nie. Ekskuus nou, ek wil net vandag daar stil staan. Soos hulle mos nou sê, jy weet, hindsight's 2020. Nou dink jy as jy nou daai boek gelees of daarna, was dit so sleg of is dit juis omdat die titel snaaks was om met die ontwerp? Ek dink dit was 'n kombinasie van 'n klomp goed. Ek het agterna die boek weer uitgegee en hy het baie verkoop. Maar in daai stadium was ek al 'n gevestigde skrywer en ek het geweldig baie terugvoer gehad want ek het met die tweede uitgawe, met die heruitgawe, het ek 'n voorwoord geskryf waarin ek gesê het, hierdie is my eerste boek. Ek het besluit om hom net so weer uit te gee, sonder om hom te herskryf of te redigeer, want dit verteenwoordig die skrywer wat ek was in daai stadium, en ek dink dit is belangrik dat 'n mens ook sal erken waar hy vandaan gekom het. Maar die terugvoer van lesers was geweldig positief, en toe ek hom weer gaan lees, toe dog ek nie, hy was nie so bad. Daar was ander faktore. Ja, maar hy was nie 'n fantastiese boek nie, dit was maar 'n gemiddelde boek gewees, maar so het hy wonderlike, as dit nie gebeur het nie, die internasionale weer nie. Dis wat ek sê, dis ook die raad wat ek vir jong skrywers gee is, skryf daai eerste boek en sien dit as hierdie ongelooflike leerproses, want ek het so baie geleer in die proses van daai boek skryf. Maar mens moet ook aanvaar dat daar in Afrikaans was daar nie spanningsfiksie nie. Afrikaanse lesers het in Engels gelees. Ek het ook besef, hier by my tweede, derde boek het ek besef, daar's in Engels in die sogenaamde hardboiled, jy weet die harde misdaadfiksie wêreld, is daar 'n baie spesifieke vorm van die taal wat gebruik word. En in Afrikaans het dit eintlik nie bestaan nie, en ek moes daai vorm van Afrikaans, daai gevoelswaarde in Afrikaans moes ek gaan ontdek, ek moes dit gaan ontgin, ek moes gaan, soos wat jy erts myn, moes ek leer die taal se erts werk om by die regte taal en die gevoel, die struktuur, die tekstuur van die taal uit te kom wat by die genre pas. En dit het my 'n paar boeke gevat om daarby uit te kom. Maar in elk geval, Dani van Niekerk het vir Isabel Dixon die boek gestuur, en Isabel Dixon, omdat sy Afrikaans kan lees, sy kom uit Suid-Afrika uit, sy kom van Graafrein net af, sy is vandag een van die mees vooraanstaande literêre agente in die wêreld. Ongelooflik. Sy's 'n fenominale vrou. Sy was verlede jaar was sy die voorsitter van die Britse literêre, eintlik totale agente vereniging, organisasie. Sure. Maar Isabel het toe nou 'n klomp wonderlike dinge laat gebeur. Sy het in die eerste plek het sy 'n Britse uitgewer gekry vir 'n Engelse vertaling. Toe kry sy 'n Franse uitgewer vir die boek van my. En Watter jaar is dit hierdie? Hierdie was 697 daar rond. En as 'n klomp dinge was tot my voordeel. Jy weet, dit was in die Mandela era, Suid-Afrika was groot in die nuus gewees. Suid-Afrika was definitief die geur van die maand in daai stadium, omdat hierdie wonderwerk hier gebeur het in die wêreld, het groot oog daarna gekyk. Dit was hierdie verskriklike mooi ding wat gebeur het, en daar was 'n sekere honger en 'n nuuskierigheid oor Suid-Afrika, en ek dink dit het vir my baie deure oopgemaak. Aan die ander kant het dit ook sekere deure, byvoorbeeld in Nederland, die Nederlanders wou geen Afrikaner se boeke uitgee in daai tyd in vertaalde vorm nie, omdat hulle gedink het dat alle Afrikaners was ondersteuners van apartheid en verantwoordelik vir apartheid. So dit het vir my 'n goeie 12 jaar daarna eers gevat voordat ek 'n Nederlandse uitgewer kon kry wat in my geglo het.
So, maar laat ons sê dat daar was tog geleenthede gewees. En Isabel het my Duitse uitgewer gekry, en so dit stadig maar seker, die een boek na die ander, goeie resensie. Vir my bly een van die interessante dinge dat my boeke in Afrikaans het maar so verkoop, totdat ek 'n Franse literaire prys gewen het. En toe is dit asof die Afrikaanse resensente en die Afrikaanse lesers sê, maar dan kan hierdie ou nie so bad wees, dit ons gee mekaar. Dalk is hy nie die probleem nie. Ja, maar dat was toch ook met, ek dink die groot deurbraak in Suid-Afrika en Afrikaans was die TV-reeks gewees Orion. Dit was maar die ding wat die groot verskil in Suid-Afrika gemaak. Ek was al baie meer gevestig en suksesvol in Frankryk, in Duitsland, in Brittanje en in Amerika, voor ek in Suid-Afrika en veral in Afrikaans begin goed geteken. Wanneer, so, jy het hierdie genre laat herleef, hoe lyk dit vandag, byvoorbeeld, misdaadfiksie? Ek bedoel, jy is myn Wel, ek was die eerste gewees, ek dink daar is vandag soveel ongelooflike goeie en jong ouens ook wat neerkom, en dit is my wonderlik. Jy weet, 'n mens moet dit ook sien teen die agtergrond van hoe het ons literêre huis gelyk aan die einde van apartheid. Met al die sensuur wat daar was, met al die boeke wat verban is, met die hele akademie wat eintlik in diens van die apartheidstaat was, en hoe daar sekere dinge goedgekeur is en nie goedgekeur is nie, was ons Afrikaanse literêre huis, het was daar baie kamers wat leeg gestaan het. En na die einde van apartheid, in die nuwe demokratiese Suid-Afrika, was daar hierdie proses van normalisering gewees in terme van Afrikaanse en Suid-Afrikaanse letterkunde. Maar daar skielik in 'n klomp tale, nie net in Afrikaans nie, ook nie net in Engels, maar selfs ook in van die swart tale, vir die eerste keer misdaadfiksie en in ander genres ook geskryf is. Daar was hierdie geweldige opbloei in Suid-Afrika en in Afrikaans in 'n klomp genres, oor die hele spektrum. Sodat ons vandag lyk ons literêre huis baie meer soos die Duitse of die Franse of enige van die ander Europese literêre omgewings, in die dat daar's baie misdaadfiksie van wisselende gehalte, en dis goed so. Daar moet baie wees sodat die beste kan uitstyg. En dit is my wonderlik om dit te kan sien. Ek dink dit maak van Afrikaans 'n volwaardige literêre taal. Ons het die ongelooflike hoogs literêre skrywers wat die vaandel kan dra, maar het ons ook genre skrywers waarvan ek een is wat 'n bydrae kan lewer, en ek dink dit is net so belangrik. Ek kan myself nie help nie, ek wil nou terugkom na besigheid toe. Hoe lyk, geef ons 'n bietjie net weer, hoe lyk hierdie kommersiële model, in terme van jou regte, hoe werk dit? Jy weet, daar's nou TV, daar's 'n kombinasie van soveel, skyn 'n bietjie lig op dit. Right. Weet jy, die eerste ding wat ek wil sê, as jy praat van regte, ek kry so baie e-posse van mense wat sê, hulle het nou 'n boek geskryf wat hulle nou uitgegee het by een of ander uitgewer. Die uitgewer het vir hulle 30 of 50.000 rand gevra om die boek uit te gee. En wat maak hulle nou, want hoe bemark hulle nou die boek? Die goeie hoofstroom uitgewers vra jou nie 'n sent om jou boek uit te gee nie. Dit is die sogenaamde selfpubliseringsindustrie, wat ek dink wat 'n baie gevaarlike en ek het 'n broertjie dood daar, en ek dink mense moet wegbly daarvan. Dit is 'n uitbuiting van mense, dit is 'n geldmaakskema vir almal behalwe die skrywer. So wat jy doen is, as jy 'n manuskrip geskryf het, is jy gee hom vir hoofstroom uitgewers, soos byvoorbeeld NB uitgewers, en jy lê jou manuskrip voor, en as hulle die boek gaan uitgee, dan kos dit jou nie 'n sent nie. Hulle dra al die koste, en jy kry tantieme. Nou, dit gaan nou baie afhang, die persentasie tantieme wat jy kry, gaan nou afhang van hoe suksesvol jy is. So as jy begin, gaan jy in jou eerste boek, eerste 2 of 3 boeke, wat jy nog jou merk maak en jou lesertal bou,
gaan jou tantieme minder wees. En hoe meer gevestig jy raak, hoe hoër kan die tantieme wees. En hulle vat nou natuurlik die risiko in die begin. Hulle neem die volle risiko. En hulle doen alles, hulle redigeer die boek, hulle laat hom druk, hulle versprei hom, hulle samel die geld in van die boekverkopers ensovoorts. So jy hoef nie boeke te verkoop, jou job is om die boek te skryf. En jy behou uiteraard die kopiereg van die boek. Die kopiereg behoort aan jou en die uitgewer het daai kopiereg vir 'n sekere tydperk, vir 'n sekere aantal jare afhangende van die kontrak wat jy geteken het. Wat ek baie gelukkig mee was, is dat ek van die begin af my vertaalregte uitgehou het. En dis iets wat ek baie sterk wil aanbeveel aan voornemende skrywers. Maak nie saak hoeveel druk jou Suid-Afrikaanse uitgewer op jou sit nie. Gee net die Afrikaanse regte of die Engelse regte as jy die manuskrip in Engels geskryf het vir daai spesifieke uitgewer en hou jou vertaalregte uit. Want dan het jou agent, as jy enige agent het dan die reg om daai werk van jou in al die ander tale te gaan verkoop en die inkomste daarvan kom na jou toe en nie na jou oorspronklike uitgewer. So, dit is maar hoe dit werk. Jy het die vertaalregte, jy het ook ander regte, so byvoorbeeld, en dis nog 'n ding, as jy die kontrak teken met jou eerste uitgewer, dan hou jy ook die TV en filmregte en die radioregte en die verhoog toneelstukregte en deesdae is dit ook belangrik om die videospeletjie regte van 'n boek uit te hou, omdat dit alles regte is wat jy later kan verkoop, afhangende van die aard van die boek ensovoorts. Filmregte is 'n baie interessante ding. As jy dit uitgehou het in jou uitgewerskontrak wat jy behoort te doen, dan wat in my geval gebeur, ek by Blake Friedman, waar Isabel Dixon my literêre agent is daar ook 'n filmagent. En sy naam is Conrad Williams en Conrad sal dan my werk vat en gaan voorlê aan vervaardigers van films en TV. En wat so 'n vervaardiger dan nou doen as hulle 'n TV-reeks wil vervaardig of 'n film wil vervaardig, is jy sal 'n kontrak teken waarin hulle die opsie kry om 'n projek te ontwikkel rondom die boek. En die opsie is gewoonlik 'n baie laer bedrag en dit geld net vir 'n sekere tydperk. So jy verkoop die opsie vir gewoonlik 12 tot 18 maande, miskien soms 24 maande as dit nou regtig 'n baie goeie aanbod is. En dan het daai vervaardiger die reg om die boek in 'n draaiboek te laat omskep, om 'n regisseur te kry wat sê hy is bereid of sy is bereid om dit te maak en 'n klompie bekende akteurs en aktrises te kry om te sê, ons verbind onsself tot hierdie projek sou die nodige finansiering gekry word. En hy het dan 12 maande of 18 of 24 maande om dit tot by daai punt te kry waar hy die finansiering kry. En dan wanneer sê nou maar hulle kry nie dit reg om die finansiering te kry nie, dan verval die opsie en die regte kom terug na jou toe. Okay. So dit is 'n proefloopie. Dis 'n proefloopie. Sou hulle dit wel reg kry om die projek te laat gebeur, dan koop hulle die regte, die filmregte op die dag wat hulle die eerste keer die kamera aanskakel. Dit is gewoonlik die dag wanneer jy betaal word vir jou regte en dan behoort die filmregte van daai boek aan die spesifieke vervaardiger wat hy vir jou betaal daarvoor en dit geld dan ook vir 'n 10 of 15 jaar afhangende van wat die kontrak gaan sê. So dis min of meer hoe daai regte. En jy kry maar daar's niks nou is daai nou 'n miljard rand film is daar ek wil sê is daar dit hang af van hulle die liefde. Ja, dis 'n interessante ding. Daar's gewoonlik 'n klousule wat sê dat die skrywer deel in die winste van die vervaardiger na alle ander wins die aan betaal is, na alle ander skuldeisers betaal is. Enige ordentlike vervaardiger sal sorg dat daar nooit sulke winste is nie. So eintlik is dit iets op papier wat nie veel beteken nie. Wat ek in die laaste klompie jare gedoen het, was om self betrokke te wees as uitvoerende vervaardiger. Wat beteken dat mense 'n bietjie meer beheer oor wat met jou boeke gedoen word en dan het jy ook 'n bietjie groter kans om te deel in die winste sou daar wees omdat jy dan een van die vervaardigers is. Ek sou dit nie, en daar's nie baie skrywers wat dit doen nie, maar omdat ek hou van
flieks maak en al heelwat ervaring daarvan opgedoen het, so deur die jare is dit vir my lekker om daarbey betrokke te wees. Ek wil terugkom, ons het oor Frankryk gepraat, Engeland, jy natuurlik 'n liefde vir Italië. Is hy Italiaans al vertaal? Ja, nie almal nie, my Italiaanse uitgewer hou net van my Benny Griesel boeke. So al my Benny Griesel boeke is in Italiaans. Koors en Spoor, wat er ander ene is nie in Italiaans uitgegeven. Wat spring uit van hierdie lande? Is daar 'n goue draad wat jy kan deurtrek in terme van literatuur of so, of ek wil sê is die Franse snaaks, Italiaan, weet hoe lyk daai? Ja, dat is 'n interessante ding. Wat vir my interessant bly altyd is dat hoe verder noord in Europa jy gaan, hoe meer gewild is my boeke. Hoe verder suid jy gaan, Spanje en Italië byvoorbeeld, is my mark baie kleiner. Maar hoe verder in noord gaan, Frankryk en Duitsland is my twee grootste markte, maar omdat die twee grootste Europese lande is. Maar in Skandinavië, in Swede en in Noorwe is my boeke per capita, dat is baie kleiner bevolking, my Swede is maar 6 miljoen mense, maar my boeke verkoop baie meer per capita daar as in enige ander land. So, dit lyk vir my asof hoe verder noord jy gaan, hoe kouer dit raak, hoe meer is die lesers daar bereid om boeke te lees van eksotiese bestemmings, soos byvoorbeeld Suider-Afrika. Jy weet, een van die interessante goed wat ek geleer het deur die jare as Afrika skrywer, is dat daar die persepsie veral in Noord-Amerika bestaan, dat enigiets wat uit Afrika uitkom, moet donker en rondom hongersnood en geweld en oorlog en jy weet, kinders wat ondervoed is en sovoorts. En dit kan nie vermaaklik wees nie. En dis 'n stryd. Ek het 'n wonderlike Amerikaanse uitgewer en ek doen onder die omstandighede nie vlot in Amerika nie, maar dit bly vir hulle 'n stryd om vir lesers te oortuig dat hulle 'n misdaadskrywer uit Afrika uit 'n kans moet gee, want dit kan vermaak wees, dit kan lekker leesstof wees en nie donker, swaar, mismoedige Afrika leesstof nie. Nou, is vir my fascinerend om terug te kom na die Skandinawe. So dis weer daai storie wat in jou kop, in jou verbeeldingswêreld afspeel. Wat hulle nou daai koue na warm plek toe vat. So dit is fascinerend. Ja, ek dink daar's 'n klomp redes daarvoor. Ek dink een van die redes is byvoorbeeld dat daar in die winter in Skandinawië kan jy nie regtig buite toe gaan nie. So lees is 'n baie groter vorm van vermaak. In Swede en in Noorwe, ek dink veral in Noorwe, is daar rondom die Paase is daar hierdie gebruik van mense gaan vir 'n week lank na hulle houthuisie in die woude en hulle gaan lees en dis misdaadfiksie wat jy dan lees. Dis 'n gebruik, dis 'n tradisie wat oor dekades al kom. Dit is die soort van die misdaad week daai. In Nederland het hulle die Nederlandse boekeweek van misdaad fiksie. Wat dan gee die media aandag aan die misdaadfiksie. Die mense koop dit en lees dit, die winkels is vol daarvan. Die boekkultuur daar is geweldig sterk. Maar ook dan daai belangstelling in plekke wat nie net Amerika of Brittanje is nie, wat nie net die weste is nie, wat nie net die noordelike halfrond is nie. Dit kry jy in Noord-Europa baie meer as in enige ander plek. Wat is daai, ek dink nou is the girl with the dragon tattoo byvoorbeeld, nee, ek bedoel, dit is ook 'n fenomena gewees. Ja, hoe kom? Wel, ek dink omdat dit 'n fantastiese storie was. Dit was dit het al die aspekte gehad van wat 'n mens in 'n lekker storie soek. Geweldige boeiende karakters wat in die geweldige stryd tree. Jy's baie onseker of hulle gaan oorwin. Jy's regtig aan hulle kant en dit wat deur hulle gaan is geweldig boeiend en interessant. Dit is wat 'n goeie storie maak. Ja, dis 'n fenomeen. Ons kan baie gesels oor die Skandinawiese misdaadfiksie. Skandinawië is 'n streek met die laagste misdaadsyfer, veral moordsyfer in die wêreld, maar hulle het die meeste misdaadskrywers per capita. IJsland byvoorbeeld. IJsland het meer
misdaadskrywers as wat hulle moordenaars het. Goeie hemel. Maar is dit want hulle hinker na dit wat hulle nie ervaar of doodgestel word. Ek word dikwels gevra, maar is Suid-Afrika met sy hoë misdaadsyfer, is dit 'n inspirasie vir 'n misdaadskrywer? Dan gebruik ek gewoonlik die statistieke van nee. Jy weet die dors na misdaadfiksie is baie groter in die lande met die lae misdaadsyfer, en dis ook die plek waar daar die meeste misdaadskrywers is. My magtig. Ja. Die ander interessante ding is dat in Skandinawië, die misdaadfiksie wat daar geskryf word, is baie meer bloeddorstig en gewelddadig as die misdaadfiksie verder suid. Dus asof veral in Amerika en hier waar ons is, waar die gewelddadige aard van baie van die misdaad vir ons so half ontmoedig om nog misdaadfiksie te skryf. Ons wil nie onnodig aan dink nie. Ja, dis reg. Ja, dis interessant. So nou wil ek, en dit is fascinerend, jy sê daar's nou hierdie week wat die ouens gaan lees. Nou het ons hierdie Audible, ons het Amazon, jy weet, en ek het ook, so lief as wat ek verlees is, het ek kom net op 'n punt, ek dink omdat ons in hierdie era van wat ek heeltyd vir my kinders heeltyd, dit gaan oor screen time is die probleem. Ja. Nie wat jy kyk, dit is ook belangrik dat jy nie gemors kyk nie, maar dis jou oë word oorwerk. So ek het al hoe meer begin luister natuurlik, potgoeie wat ek kan in my bed lê in die donker, my oor is en natuurlik ek raak nou in meer vervoering want sensories is dan niks wat my pla, ek kan net luister. Ja. Hoe sien jy hierdie ding is dit ek het 'n Engelse naam vir dit wat dit rym. Ek noem dit ear theater. Ja. Nee, wat dit voel vir my ons is besig om na daai soos die ou Springbok radio stories. Dis amper ons is besig om terug te beweeg daarna. En ek dink dis 'n wonderlike ding. Jy weet, ek het met radio groot geword. As jy praat van Springbok radio stories, Squad Cars het 'n definitiewe invloed op my gehad. Jy's te jong om Squad Cars te onthou, maar dit was 'n groot ding op Springbok Radio. Ja, ek onthou die vrou van Shangetti, die Springbok Wolwedansie skemer, daai was net voor hy, ek dink, gesterf het. Ja, dis reg. Nee, weet jy, daar gaan altyd meer as een manier. Toe ek begin skryf het, was daar net soveel mededinging vir mense se aandag en tyd. Om die waarheid te sê, ek onthou hier in die vroeë jare, laat jare 80, vroeë jare 90, was daar al hoe meer teorieë rondom die geweldige aantal boodskappe wat elke dag na ons toe aankom. Nou die media waarmee dit gekom het, was heeltemal anders as vandag, maar dan was nie internet nie. Maar ons was ook toegegooi onder die media boodskappe, en ons het 'n klomp keuses gehad rondom hoe ons aandag vir vermaak gaan vestig. Ons het videowinkels gehad, met regte video, ons het nie DVD's nie, dit was video's, wat jy moes terugwen, anders kry jy boete by die videowinkels en terugwen, En daar was televisie geweest, daar was radio, daar was baie groot radio aanbod. So, net soos wat ek vandag as skrywer meeding, deesdae met ander media, soos Netflix en YouTube ensovoorts, en screen time, soos jy sê, het ons daai tyd ook maar. Daar gaan altyd nuwe media wees vir storie vertel, en ek dink dis wonderlik. Ek dink hoe meer geleenthede daar is, hoe meer mense kan vermaak, maniere vind om ander mense te vermaak, hoe beter vir kreatiwiteit, hoe beter vir die kunste, hoe beter vir literatuur. Vir my bly die interessante ding dat destyds toe musiek so gedigitaliseer is, en die internet die musiekbedryf so ingrypend verander het. Het almal gesê dit gaan met die boekbedryf ook gebeur. Want e-boeke, Amazon en e-boeke en die Kindle, al die goeders, dit gaan die boekbedryf doodmaak. En ek was destyds baie skepties oor daardie standpunt gewees, omdat ek gedink het, dit was vir my om die koppelvlak waarmee jy 'n medium gebruik. Ek kan verstaan dat jy op 'n iPad 'n fliek kan kyk, op 'n iPhone of 'n selfoon is my, die skerm is vir my net 'n bietjie klein, maar die kinders, dis pynlik, hulle die kinders plane,
En dit maak dit baie meer toeganklik, maar die boek, veral die sogenaamde paperback boek, was nog altyd 'n ongelooflike gemaklike koppelvlak. Dit was 'n ding wat mobiel is, jy kan hom in jou aktetas gooi, jy kan hom in jou baadjiesak druk, jy kan hom strand toe vat, en as die son op hom skyn, as daar sand op hom kom, gebeur hy niks nie. As jy in die bad klim en hy val in die bad, haal jy hom uit, en jy kan hom verder lees, jy hom laat droog word het. Dis 'n baie kompakte, gemaklike, bekostigbare medium. En daarom het ek gedink, die e-boek gaan nie so 'n groot verskil maak nie. Maar ek het dadelik vir my 'n Kindle aangeskaf, want ek wou weet hoe dit werk, en gou agtergekom, ek hou nie van 'n Kindle nie, ek hou van 'n regte boek. Ek hou daarvan om in 'n boekwinkel in te stap en te gaan kyk wat daar aangaan. Een van die groot probleme van Amazon is dat as jy in 'n boekwinkel sal al die topverkopers wat regtig verkoop op hulle rakke hê, gewoonlik in, jy weet, een of ander treffersparade lys. Maar as jy op Amazon gaan, die treffersparade op Amazon is al die boeke wat 99 sent kos, wat ouens self geskryf en self uitgee, en die gehalte daarvan is geweldig laag. So die oomblik wat jy besef, jy kan nie Amazon se ingeboude stelsel van evaluasie vertrou nie. Ja. Dan val die hele ding vir my uitmekaar uit. As jy nie, daar's soveel mense wat ander ouens kry om by hulle boek op Amazon 'n positiewe resensie te gaan skryf. Die oomblik wat jy besef, jy kan nie meer daai resensies vertrou nie, want iemand is gekry om dit te doen. Self, ek bedoel, as soveel voorbeelde van skrywers wat self gaan goeie resensies by hulle werk skryf. So die oomblik wat die geloofwaardigheid van die keurstelsel of die evalueringsstelsel platval, dink ek, gaan mense terug na wat hulle kan vertrou. En ek dink dit is wat 'n baie groot mate, of dit was een van die goeders wat 'n rol gespeel het in die slakkegang van e-boeke. Jy het e-boeke gesien wat van 'n 0 punt af geweldig gegroei het. Almal gedink hier kom 'n groot ding, en toe skielik toe plat hy af. En vandag is e-boeke is 'n getalle besig om al hoe meer af te kom, terwyl die tradisionele boekbedryf is besig om sterker te word. Die enigste ding wat groei is audioboeke. Omdat jy kan dit ook luister net waar jy gaan, deesdae sommer net oor jou foon, maar jy is redelik seker, want die audioboek het so al 'n ingeboude keurstelsel in homself. Dit kos geld om 'n audioboek te vervaardig, om iemand te betaal om voor te lees, om die redigering daarvan te doen, om die klankgehalte te doen. So dis so half 'n ingeboude keurstelsel van, ek weet dit is 'n boek op Audible is of op 'n ander audio platform is, dan is dit 'n boek wat goed genoeg was dat 'n maatskappy sou investeer. Ja, want een man, jy weet, one man band kan nie dit produseer, maar hy kan self publiseer. Ja, precies. Dis baie interessant. So okay, so daar's 'n kwaliteitskomponent. Ja. In audio versus nou die van 'n gehaltebeheer ingebou. Soos wat die tradisionele boekbedryf ook het, soos wat boekwinkels ook het. Jy weet, jy gaan as boekwinkel eienaar, gaan jy nie al die goedkoopste boeke aanhou wat glad nie verkoop nie. Jy gaan die goed aanhou wat jy weet dat jou lesers van hou, en wat dalk al klaar elders in die wêreld goed gedoen het. Die een ding wat jy weet, ek is lief vir 'n boek vir een rede, behalwe dat daar die, weet, ek lief ook, ek is trots op my boeke. Ja. Is vir my 'n pragtige ding, maar ek hou daarvan om in die ding te krap. Ja. Jy weet, so daar's nou weer so, wat is jou, ek wil net teruggaan na die kreatiwiteitsproses. Jy weet, en dit voel vir my ook, ek probeer nog steeds met my kinders nou, ek weet, vir alles hulle joernaal skryf, sê pen en papier. Ja. Jy weet, daar's 'n brein skryf komponent. Ja. Hoe sien jy daai aspek, of die feit dat almal begin tik? Jy weet, ons in swipe up, down. Wel, ek moet nou sê, vir my was om te leer tik die grootste genade gewees, omdat ek het 'n verskriklike lelike handskrif. En ek kan letterlik soms nie self lees wat ek geskryf het. Ek weet hoe jy voel. Ja, so, en tik het, en veral die rekenaar, want ek het selfs, soos jy kan sien, ek het redelike groot hande, en hoe groter mense hande is, hoe moeiliker is dit om op 'n sleutelbord te werk. Ek kan byvoorbeeld glad nie op die nuwe moderne platter sleutelborde werk. Slaat 2 op 'n slag. Ja, ek gaan soek vir my van die ou sleutelborde, sodat ek nie 2 klaar op 'n slag slaan nie. Maar die rekenaar, omdat ek ook
nie foutloos tik nie, het rekenaars gemaak dat dit vir my baie maklik is om my tikwerk reg te maak. As by die ou tikmasjiene, as jy dit getik het op papier, om die hele ding te tipex of om oor te tik was geweldige stadige arbeidsintensieve proses, maar op 'n rekenaar werk dit vir my fantasties. En ek dink 'n mens leer baie gou om jou kreatiewe proses en die snelheid van jou kreatiwiteit aan te pas by of jy nou met die hand skryf of nie. Vir my kreatiewe proses werk. Daar's baie skrywers wat nog steeds met die hand sit en skryf. Ek dink spesifiek aan ontwerpers, nee. Ja. Jy sit ek het nou dag ek's lief vir Formule 1. Nou as jy nou dink van die legendariese ontwerpers is Adrian Newey en hy begin altyd met nog steeds met 'n potlood en is jy Hamilton of 'n Verstappen fan? Verstappen. Ek het gehoop Hamilton kom nie terug nie, maar nie te min. Dis 'n storie vir 'n ander dag. Nee, ek wil Hamilton moet. Laat hy weer sy boude vir hom oorhandig kan word. Ek wil net vinnig stil staan by kreatiwiteitsproses. Ek wil en saam met dit die mentorskap. So ek wil sê waar is daai klankbord vir jou vandag? En natuurlik nou klomp ouens wil nou by jou voete kom sit en natuurlik. Ja. Waar is jou ewe knie? Hoe lyk dit reg oor die wêreld? Is daar klankbord jy soos wat jy nou Koenie, jy weet in daai jare. Weet jy my klankborde vandag is my agent Isabel Dixon en my redakteur Etienne Blomhoff. En ek dink een van die klankborde of mentors is baie soos 'n huwelik. As daar absolute vertroue tussen die twee partye is, dan werk die verhouding baie beter. Om jou kreatiewe werk aan iemand anders se voete te gaan lê en jy het nie die vertroue dat dit wat jy gaan terugkry gaan eerlik wees nie, dan het jy probleme. So hulle is vandag my klankborde. Wat vir my baie lekker is ons is nou besig om met 'n klompie internasionale stromingsdienste, films en TV-reekse te ontwikkel. En nou het ek 'n klomp nuwe mentors. Ek het mense wat van die grootste films en TV-reekse in die afgelope 10 jaar ontwikkel en geskep het, wat nou my mentors is in terme van die draaiboeke wat ek nou skryf. Maar is nou 'n ander dissipline. Dis 'n ander dissipline, maar nou leer ek weer so baie. Dit is my so lekker. Skielik help dit jou weer om op 'n ander manier te dink aan jou eie werk. Jy weet, net as jy dink, jy het nou half die ding onder die knie, dan besef jy, hier's 'n hele nuwe wêreld wat jy kan leer. Ons probeer ook wat die reekse betref, probeer ons ook saam met jong skrywers te werk, vir wie ek dan weer as mentor kan wees. Ek sal nou en dan my uitgewer my vra om met 'n manuskrip te kyk van 'n jong skrywer. Dis my verskriklik moeilik in terme van die tyd dat ek tot my beskikking het om mense se manuskripte te lees. Ja, dis nie 'n 10 minute oefening. Dis die groot probleem. En ek kry 2-3 e-posse per week van mense wat sê, hier het ek 'n boek of ek het 'n boek geskryf, kan ek hom vir jou stuur? Maar die dilemma, Jacques, is nie in die eerste plek om die boek te lees nie, wat het om tyd vat nie, maar weet 'n mens kan sê, jong, ek gaan nou net die eerste 5, want ek glo mens kan met die eerste 5 hoofstukke kan jy baie gou sien of dit gaan werk of nie, maar dan aan die ander kant het ek al manuskripte gelees wat die eerste 2/3 is magnifiek en dan val dit plat, maar in 'n geval. Kom ons sê, ek sal die eerste 5 hoofstukke lees, om dan vir iemand te probeer verduidelik wat verkeerd is aan die boek, is 'n daelange proses, want jy moet met groot deernis en ontzag vir die mense se gevoelens, moet jy dan die raad probeer oordraai, jy moet verduidelik wat verkeerd is, jy moet hopelik iets sê van wat ek kan reg maak, so, dit op die ouend word het so 'n tydrowende proses, waarvoor ek het net nie die tyd daarvoor nie. So ek probeer maar rondom die uitgewer, probeer ek as hulle 'n spesiale versoek het van 'n manuskrip wat ingekom het wat in my genre is, wat hulle dink my baie belofte toon, maar wat 'n bietjie skaafwerk nodig het, dan sal ek saam met so 'n skrywer probeer werk en kyk, en dan in die draaiboeke ook. Laaste vraag. Waar is die kinders? Ek dink nou, jy weet in daai enkel ouer jare, so wat, waar ek weet nou, jy het nou Italië vroeër genoem. Ja, ek is in my en Marianne het al 6 kinders, en 2 van hulle is by oomblik oor see, 2 van die meisies, een in Italië,
Want ons eerste kleinkind is ook in Italië, hulle was nou net hier gewees. Was sy met die Italianer Sy is met die Italianer getroud, ja, en hulle albei werk in Rome. En dan het ons 'n ander dogter wat in Amerika is op die oomblik, sy au pair vir 'n jaar. Die ander kinders is hier rond. Een werk in Stellenbosch, een is nog op universiteit, een is werk in die Kaap, hy bly daar by Klapmuts, en een werk in Welkelstrand. So dis die Weskaap is nog Ja, is nog Dion, ek kan nog lank met jou gesels. Verskriklik dankie vir jou tyd. Dit is fascinerend. Jy's 'n absolute, ek sou sê Afrikaner trots. En ek like jou nog meer om met jou in Bloemfontein. Ja. en van jou eie goudvelde daar. Ja, ek het so sagte plek vir Bloemfontein. Ek is nog steeds 'n Cheetahs ondersteuner. Ja, ek wil sê een keer 'n Cheetahs is altyd 'n Cheetahs ondersteuner. Maar verskriklik dankie vir jou tyd. Dankie dat jy geluister het. As jy gehou het van die episode, deel dit asseblief met jou vriende en familie. En onthou om in te teken op Spotify of Apple Podcasts of SoundCloud. En onthou ook om ons Facebook page te like @nostalgooi, sodat jy nie uitmis nie.